Goeiemiddag, al die diebaars. Ik wil vir jy groet in die mooie naam van koning Jesus. Hey, die laatste 80 minute was jy makkelijke 80 minute gewees nie. Hey, maar hy het ons deurgedra. Hey, en wat gaan nou aan? Wat gaan nou aan? As die ekie diebaar is, is my body, as jou body, as jy